'n Vrugteboom bestaan uit twee dele: 'n entlood en 'n onderstam. Die twee word op mekaar oorgeënt. Die onderstam kan word geplant en die entlood bo die grond gelaat. Die onderstam sal die wortels vorm en die entlood die boom. Die onderstam stel die entlood in staat om in sekere grond en klimaats toestande te groei en dra te gunstige groeitendensies aan die boom oor. In hierdie film Watter koons na pitvrugonderstamme? Bespreek die redes vir hul gebruik en beskryf sommige van die onderstamme wat in die pitvrugbedryf vir perskers, nektariens en perme gebruik word. Seilingonderstamme word uit die pit van 'n vrug gevorm en dra eienskappe van albei bronne, terwyl klonale onderstamme presiese replika's van die moederplant is. Hoewel sailingwortelstokke steeds gebruik word, is die meeste moderne wortelstokke klonale wortelstokke. Sommige onderstamme vaar goed in sandgrond terwyl ander goed vaar in leemgrond. Om die grondtoestand te bepaal, sal 'n gronddeskundige die grond in 'n grondprofielgat ondersoek. Hy ontleed die pH van die grond, of die grond oor die algemeen nat is en of dit doeltreffend dreineer alvorens investasies kleiflak, grondsoort en 'n aantal ander faktore wat die optimale onderstam sal bepaal vir gebruik in daardie stuk grond. Daar is verskillende soorte plantparasitiese nematodes in die grond waarvan alwerm en wortelkwasalwerm baie belangrik vir putvrugbroderry is. Verskillende onderstamme kan verskillende soorte alwerms hanteer. Grondberooking word dikwels uitgevoer om die alwerms in die grond uit te wis word dat die boord aangeplant word. In areas met hoë alberom talents mag selfs alberom bestande onderstambe sukkel. Onderstamme kan ook 'n invloed hê op die grootte en gewig van die vrugte wat aan die boom groei, asook op vroegrypheid. Verdwergende onderstamme kan 'n goeie grond gebruik word. 'n Verdwergende onderstam lewer 'n kleiner boom wat dit makliker maak om te snoei en oes. In Europa en Amerika waar daar baie goeie grond is, is verdwergende onderstamme in groot aanvraag. In Suid-Afrika het ons nog nie werklik 'n goeie verdwergende onderstam vir kommersiële gelewerde pitvrugte gevind nie. In die Wes-Kaap is die grond sanderig en van lae gehalte. Dus is 'n onderstam wat draa hout bevorder meer in aanvraag vir pitvrug. Die laaste 40 jaar is Kakemas onderstam seilinge as onderstamme vir putvrugte gebruik. Die rede hiervoor is dat Kakemas goeie verdwergende eienskappe het en dit was die mees uitgeplante kultivar vir die inmaakbedryf en Kakemas pitte was redelik beskikbaar by die inmaakfabrieke. Nietemin, die Kakemas seiling kan nie alwerw natgrond of hoë pH toestande hanteer nie. Indien kake mas as onderstam in hierdie toestande gebruik word, sal die eindlood onderstres wees met as gevolg kleinne vrugte en laer produksie. Klonaale onderstamme soos GF677, Kademan, Viking en Atlas vir dieste van perskes, nektariens en pruime gebruik. Dit kan hopia vlak hanteer en lewer beter produksiesyfers en groter vrugte. Die floordegaard onderstam kan in baie slechte sandgrond groei en is bestand teen wortelkwas alwern wat baie dikwels in sanderige grond voorkom. Dit dra lewenskragtige groeitendensies oor en vaar goed in die Weskaap. Dit is 'n wortelstok wat in baie warm areas aangeplant kan word. Sapo 778 is 'n lewenskragtige onderstam vir perskes, nektariens en pruime wat goed groei in grond met pH-vlakke van minder as 6 en vaar heel goed in natto toestande, maar kan nie in warm areas aangeplant word nie. Dus, 'n onderstam moet geselekteer word om te pas by die spesifieke toestande in die boerd waar dit aangeplant sal word. 'n Onderstam wat algemeen vir prymbome in Suid-Afrika gebruik word, is die Mariana-onderstam. Dit het 'n vlakwortelstelsel wat help om nat toestande te hanteer. Dit is haf verdwergend, immune teen wortelkwasalworm en is oor die algemeen 'n baie goeie onderstam. Die nadeel is dat dit nie in grond met Hopia vlakke gebruik kan word nie of waar ronde worm in die grond teenwoordig is nie. Siekeru onderstemme ontwaak na die winter uit rusttydperke vroeër as ander. Dit is bekend as die afkoelvereiste, die hoeveelheid koue wat 'n plant nodig het voordat dit uit sy rusttydperk ontwaak. Gebiede wat nie baie koue winters het nie, het 'n lae afkoelvereiste. Onderstamme wat die boom aanspoor om vroeg uit die rusfase te kom, kan gebruik word om 'n vroeë oes te lewer. En dis voordelig vir die boer wat hoër pryse kan behaal weens 'n hoë vrugte-aanvraag vroeg in die seisoen. Grond en weertoestande in die Wes-Kaap verskil baie van gebied tot gebied en die onderstam wat gekies word, moet pas by die toestande in 'n spesifieke gebied. Baie nuwe onderstamme word nou getoets. Sommige hou groot belofte in en sal bekendgestel word sodra die toetstydperk voltooi is. In hierdie aanbieding het ons 'n paar van die meer gewilde onderstamme bespreek. Daar is baie ander beskikbaar. Nog gespesialiseerde inligting oor onderstamme is beskikbaar by jou konsultant of die Landboukundige Navorsingsraad Opstelling Bos, die Suid-Afrikaanse Plantverbeteringsorganisasie en by Hotgrow Science.